Leon, welkom hier, man. Dat is een groot plezier. Hoe gaan we met jou spies? Nee, plezierig. Dat is prachtig. Baie dankie voor die voorrecht om hier te wees. Samen met die groot mannen. Hoor daar, Jan. Ah, ja, nee. Kijk, jongens, nou. You must be joking, zou ik zeggen. Tot waar waag je dit om met mensen te spotten? Ach, Pieter, PG, jy het gesê, as ek jou pel is, kan ek vir jou sê Pieter, nee? Ja. En ons nou pelle, ou Piet. Nee, ek dink, ach man, die groot ding is, jy gaan vir die bome waar die hoogste wind vang, die meeste wind vang, die hoogste bome. Dit is nou maar so as een ou openbare figuur is. Of jy een minister is, of jy een rugbyspeler is, of jy een predikant is, of jy in die synode sit. Maak die saak. Maar in elk geval, waar was ons nou? Ons was ek wel by om hoor of hy dit gaan waag om enige hoge politieke figuur na te maak, die man. Hierdie ding van Naas is gevat tot in die parlement, en dis een feit. Want ek is toe ingeroep aan in die Unie gebouwe, na een ministerse kantoor toe, en toe sê hy vir my, in die aard van die saak. Is dit die totale spectrum van die positionele spel? Wat hier gaan ander geniet. En ons moet keer in die aard van die zaak dat daar te veel gek geskeer word met mense van die statuur van Naas Botha. En in die aard van die zaak sal daar nou door ons minister van Finansies, meneer Barend 2+3, Barend Duplessis, sal daar nou opgetree word, die enige wat poog om mense sy name te misbruik, soos in die geval van Naas Botha. En ons sal hom in die eerste kamer sal ons hom vervolg, in die tweede kamer, in die derde kamer, en selfs tot in die kleedkamer. En as het sou nodig wees, tot in die kamer verlaat. Ek dank u wel. Ek gaan vir Schuster een story vraag, maar hy moet Jan Spies doen. Smaak kan nie. Kan ek nou vir jou? Jy bedoel nou, ek is nou ook een hoë boom. Jan, jy was dit nog altijd. Maar was dit een lang boom? Een lang boom. Jong, ek wil nou nie na Cyprese toe gaan doen, jy weet wat ons van die graaf dink. Jan, met jy is een hoë boom in. Hier stukkie wind moet jy nou van. Nou ja, gee maar die bietjie wind. Ja, Jan, ek dink ons met die story loop haal daar waar jy om gewoonlik loop haal tussen die haal en die koffiekapitaal op die plaas. Nou, Karel en sy broer Kalle het saam met hulle ma en hulle kat dur in die Kalahari geblee op die plaas Reebok. En op een dag sê Kalle vir sy ma, Karel vir sy ma vir Kalle, ma Kalle, soos die heerse wil, gaat ek nou morgen dorp toe om lepele vir die henne te loop koop en om die algemene voorrade op die plaas so bykie op te top. Nou, ma en Kalle weet, ek is baie lief vir die kat van my en jylle moet toch jylle self mooi oppas en net so mooi kyk na die kat. So gesê, so gedaan, Karel is haar weg en laat die ander dag morgen toe sy weer terug op die plaas. En hy loop vir Kalle raak daar waar hy die laaste lepel in die hoenderse hok ingooi. En die eerste ding wat Karel vir Kalle vra is, Kalle vra Karel, hoe gaan dit met ons kat? En sonder om te blik of te bloos of een oog te knip of een lid te verroer, sê Kalle, Karel, ons kat het gevrek. Nou, op daardie oomblikke was dit so goed of jy slaat vir Karel met een Messi Ferguson center tussen die oog. En het voel om die skok om sit hier vlak achter in sy Santa Maria. En hy sê, Karel, kan jy nie vir my die nuus wragtig net op een meer diplomatische manier of een meer sympathieke manier oorgedra nie? Plaas jy nou maar vir my, sê die kat het hier op die dak geklim en een story uitgedink van jy een ma wat achter die kat op die dak aan is, maar jylle kon nie die kat van die dak afkry nie en toet jylle die brandweer laat kom en hulle het hulle leer hier teen die muur gestaan maak en hulle is achter die kat aan op die dak, maar toe die kat nou skrik gevang vir die manne met hulle rooie helmete en van boe afgetuimel en op die grond geneek, hieltemal kat swink.
En toen jullie nog die veearts gebel en die veearts het uitgekom, maar hij kon niks aan die katse zaligheid doen nie. En toen jullie die dokter gebel en hij was omtrent net betijds om die katse doodcertificaat te tekenen. Als jy nou vir my so die story vertel, dan was dit nou nie vir my so 'n geweldige skok nie. En laat dit nou vir jou 'n les wees. Terloops, Kali, en hoe gaan het met ma? En toen zei Kali, man Karel, ma het vanmorgen hier op die huis het dak opgeklikt.